Ek is Ronel Bezuidenhout. Dis 'n voorreg om jou op hierdie Augustusdag, 'n regte Vrystaatse stofstormdag, al is dit hier by die see, te kan groet. Lente is by ons en daarom wil ek vir jou eers dankie sê vir Augustus maand se ondersteuning. Soveel mense stuur boodskappe om te laat weet dat hulle hulle self met 'n spesifieke persoon kon identifiseer. Ek kon dit ook doen. Daar is soveel van die kantlynfigure wat vir myself in my eie lewe bekend is. Dankie vir mense wat ook reageer om te laat weet dat 'n musiekstuk vir hulle 'n spesifieke betekenis gehad het. Dankie vir voorbidding. Sonder dit kan ek nie hierdie dagstukke skryf nie. Elke maand stuur ek 'n boodskap waarin ek vra of jy dit sal oorweeg om my finansiëel te ondersteun. Ek verdien 50% van my inkomste hiermee. Dit gaan na alle kontinente toe. Dit word in Afrikaans en in Duits vertaal. Ek het mense nodig wat my help hiermee en ek betaal hulle ook daarvoor. En daarom kan ek dit net doen as daar finansiële ondersteuning is. Dankie as jy dalk al 'n gereelde bydraer is. Ek sê altyd vir mense dat as hulle dit kan bekostig, dat hulle dan 'n bydrae maak ongeag watter bedrag. Dit maak nie saak nie. Dis vir my bloot 'n simbool van dankbaarheid en dan ook 'n simbool dat jy hierdie werk seën sodat dit kan uitgaan in die wye wêreld in. Ek laat graag my bankbesonderhede aan die einde en ek nooi jou werklik uit om dit biddend te oorweeg. Daar sal altyd iemand wees wat meer kan gee as jy. Laat die kleinste bedrag dis nie vir jou 'n hindernis wees nie. As jy dit glad nie kan bekostig nie, dan gee ek dit vir jou as 'n geskenk. Die bankbesonderhede laat ek teen die einde hier op die skerm, lank genoeg vir jou om te kan neerskryf. En dankie dat ek nogmaal 'n maand saam met jou deur die woord kon spandeer het. Mag dit met jou goed gaan. Seënwense.